Dit is RSG en is tyd vir die vroegoggendgedagte. Dit word veraloggend aangebied deur pastoor Rudi Briel van die AGS Centurion. Genesis 21 vers 1 en 2 sê: God het Sara besoek en sy het bevrug geword en geboorte geskenk. So het God ook vir Moses besoek en Moses het 'n leier geword. Hy het Gideon besoek waar hy weggekruip het vir die vyand en van hom het God 'n dapper held gemaak. Daar is spesiale tye in 'n mens se lewe waar God spesiale besoeke wil bring. Waaraan kan jy hierdie spesiale besoeke van God herken? Daar is 'n openbaring in die eerste plek. 'n Nuwe vars openbaring van God vind plaas. Sara, Moses en Gideon het almal 'n openbaring van die Here gehad. En dan is daar 'n roering in die siel wat gebeur. Baie dinge kan die verbeelding roer. Baie dinge kan 'n vlietende emosie, inspirasie of entoesiasme teweegbring, maar net God kan die siel roer. Dit is 'n roering wat jou aangryp. Dit is 'n roering wat jou ergens heen wil lei. Die ander ding wat gebeur is, daar is 'n trek in jou gees wanneer God jou besoek. 'n Bonatuurlike trekkrag neem van jou besit. Jy wil nader aan God kom. Jy het 'n nuwe dors, 'n honger na die Here. Jy wil hom soek, jy wil bid. Wat gebeur? Hy's besig om jou te trek, om jou op te wek. En hierdie is 'n krag waarin jy moet toegee, oorgee, saamwerk, saamvloei. Nuwe geboortes vind plaas wanneer die Here mens besoek. Toerusting vind plaas. Iets ontwikkel aan jou binnekant. Iets wat nie van 'n mens afkom nie. Dit is goddelik. En iets begin groei binne in jou sodat nuwe geboorte sal plaasvind. Daar is gunstige tye in 'n Christen se lewe wat die Here jou wil besoek. Moet dit nie misloop nie. Hebreërs 2 vers 6 sê: "Wat is die mens dat U hom besoek?" God wil jou ook besoek. Kom ons bid. Here, ons smag na 'n besoeking van die Here. Ons smag na 'n vars openbaring van God. Help ons om sensitief te wees vir hierdie gunstige tye in ons lewe wat U ons wil besoek. Dit bid ek in die naam van Jesus Christus. Amen. Dit was die vroegoggendgedagte hier op RSG, aangebied deur pastoor Rudi Briel van die AGS Centurion. Jy kan hom kontak by victoriusrb@gmail.com.